Ons gaan kyk na die effek op die rand dollar wisselkoers en die Suid-Afrikaanse uitvoere na Amerika toeneem. Ons begin met ons buitenlandse valutamark. Vertikale as die rand dollar prys en op die horisontale as die hoeveelheid dollar. Vraag na dollar en dan ook die aanbod van dollar. En ons begin met een ewewigs prys van R8 teenoor die dollar. Nou is daar een toename in Suid-Afrikaanse uitvoere na Amerika. Die eerste vraag ja, is om te bepaal of die vraag na dollar of die aanbod van dollar beïnvloed word. Nou kom ons dink 'n bietjie. Suid-Afrika voer uit na Amerika. Wat doen die Amerikaners? Hulle moet betaal. Nou wat het hulle in hulle sakke? Hulle sit met dollars. So hulle kom na ons toe met hulle dollars. Hulle kom na ons toe met hulle dollars. Hulle bring dollars. So daar is 'n toename in die aanbod van dollars. Sien hoe mooi werk mens dit uit. Goed. Amerikaners bring die dollars. Daar is 'n toename in aanbod van dollars en dit word voorgestel deur 'n regswaartse verskuiwing van die aanbodkromme. En wat gebeur met die ewigsprys? Ja, prys van dollar in randterme daal na R7 toe. Ek kan sê, maar ons hoef nou minder rand te betaal vir 'n dollar, dan kan sê die waarde van die rand het toegeneem, of ons ook kan sê die rand het geapprecieer, en dan nou weer die ou story, as die rand apprecieer, dieselfde om te sê die dollar het gedeprecieer teenoor die rand.